Onse dierbare hemelse Vader, ons is weer vanoggend hier in U teenwoordig by mekaar, in U teenwoordigheid by mekaar. Here, ons kom om U te aanbid, maar ons kom ook om deur U bemoedig te word, deur die werking van die Heilige Gees in ons harte, dat ons die bediening van Jesus en die oproep, die finale oproep wat U stuur, sal verstaan, oortuiging kry, ons besluit te maak, U volg as disippels, nie as 'n skare nie, maar as disippels, sodat ons saam met U opgewonde kan raak oor die tyd van die einde, terwyl ons wag vir U spoedige koms. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie welkom aan die elkeen, ons gaste en besoekers wat hier is vandag. Ons sê vir u hartlik welkom. Ons ook bid vir die Here se seën op vandag se diens en 'n spesiale woord van welkom vir Sybrand. Ons is dankbaar Sybrand dat jy saam met ons is en ons bid dat die Here jou sal seën in jou bediening. Ek weet jy is nou besig daar, ons gaan nou vir jou vra, ons ietsie te sê, dat ons net open, dan gaan ons sê net nou geleentheid gee, hoor. Geliefdes, kom ons maak die Bybels oop, die skrif oop by Openbaring hoofstuk 14. Openbaring hoofstuk 14, en ons gaan die derde engel se boodskap, gaan ons vandag nie in detail bestudeer nie, ons wil meer die toepassing doen. Daar is so geweldig baie tekste, soveel om te noem en te verduidelik, en dat 'n mens regtig nie kan daar's nie tyd in een erediens om te doen wat ons vandag moet doen. Dit is 5-6 lesings in totaal maklik, as jy die 3 engele boodskap wil in totaliteit dek. Maar kom ons lees vanaf vers 9 van Openbaring 14, die derde engel se boodskap. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier en sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid, en hulle het dag en nag geen rus nie, hulle wat die dier en sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus Christus bewaar. Ek gaan net lees tot daar vir vandag. Welcome to one and all. To begin our service today, we make use of hymn number 54. Hymn number 54, shall we stand together? Ja,
I will now give an opportunity to the deaconesses to wait upon us for our tithes and offerings. Okay, we will now request those of us that can to please kneel with us as we pray for the offering. Let us pray. Our kind and loving Heavenly Father, Lord, we come before your throne of grace this Sabbath morning. We thank you, Lord, for the gift of life. And we thank you, Lord, for the opportunity that you've given us to be able, Lord, to have a means of survival through the different jobs, be it employment or self-employment that you've afforded us. Bless, Lord, the offerings that have been placed in these baskets. Bless each and every one, Lord, even those of us that were not able to give anything, that we may give our hearts to you. Good Lord, as we continue to fellowship together, we pray, Lord, that these offerings may go a long way in reaching those places that have not yet received your word. Heavenly Father, we once again would like to present ourselves as the ultimate living sacrifices to you. Lord, understanding the sacrifice that Jesus did on the cross for our lives. Good Lord, as we look around us, all the signs are pointing towards the end of time. But Lord, we have a promise that if we believe in Jesus Christ, and if we accept his saving grace, firstly, we will be spared from the trouble that is coming before us. But even if we are not spared, Heavenly Father, we are promised an eternity that shall never be changed. Bless us now, Lord, as we continue with the third part of the lessons that we've been having. Lord, may your Spirit once again descend upon us and descend upon Leracher as he's going to be presenting the message for us. This is our prayer in Jesus' name, now and forevermore we pray. Amen.
And now to continue with our worship service, we'll make use of hymn number 288. Shall we stand together? 288. I just briefly want to welcome everyone to the service today. I notice we've got a couple of visitors that are not regulars with us. You're all welcome to worship with us. May God be with you and may God bless you. I would also want to mention a special visitor here with us, Zedran. He's sharing the service with some of our members that are hard of hearing. So may we continue to pray for them and pray for him as we minister to them on our behalf, because I know it's not all of us that are able to minister in that way. What I would also like to extend is we would also want to invite us to make a special offering for him to help him in his ministry. So as we walk out of the service by the door, we will have offering baskets, whatever it is that you may offer to help him so that he can continue the ministry. And now I will hand over to Leosha to take over the service. Thank you. Baie dankie, Seppo. Voor ons gaan begin met ons boodskap. Ek het gevra dat ek dink ons sal heelwat vir die kinders hê binne in die aanbieding ook. Maar ek wil net graag vir Sybrand vra, weet nie waar is die maklikste nie, om vertel ons 'n bietjie van jou bediening, waar is die, wil jy daar sit en praat? Dit is reg so wat die gemaklikste is vir jou. Ons sê baie dankie, baie welkom hier by ons in Randfontein. En julle moet op die skerm kyk, die mense wat op Zoom inskakel in die diens. So hy saai dit uit en dit was 'n deel van Zoom en ons sê vir julle
Hartlik welkom by die erediens. Vertel vir ons Sybrand, wat is jou besig of jy kan seker sê dan kan jy vir hulle talk. Net dan en almal my ook kan sien. Kyk. Ja, net sy hande nodig. Jy moet vashou. Ja, jy moet vashou. Hallo, my naam is Sybrand Kokomo, kom van Magaliese gemeente van Pretoria. Is hierdie reg? Ja, te naby die speaker. Ja, ons is voor. Werk hierdie? Dit moet nou aansit. Nommer 2. Hallo? Okay. Ek gaan weer begin. My naam is Sybrand Kokomo en ek is by Magaliese gemeente van Pretoria en my werk is as 'n Bybelwerker vir dowerbediening en ek gaan besoek vir die dowe, ek gee van 'n Bybelstudie en ek leer van in die regte Bybelmanier om te lees. En dan het ek afgelope 2 jaar wat ek die bediening gedoen het, ek 7 dowe mense laat doop. En hulle het in 'n verskillende provinsie, die een in Barberton, een in Rustenburg, een in Pietersburg, een in Lynburg en dan in Pretoria. En so ek gaan oral waar ek die dowe mense kry en hulle wil 'n Bybelstudie hê, dan gaan ry ek en ek gaan besoek hulle en onderhandel met hulle en dan doen ons Bybelstudie. So ons het omtrent nou 15 dowes hier op die groep, maar nie almal kan inkom nie, want nie almal het geld vir 'n laptop of Zoom nie. Maar terwyl ons dit doen, dan neem ons dit op, dan sit ek op YouTube. So ek het 'n YouTube kanaal waar ons kan almal kyk. So baie dankie vir julle gebede en julle ondersteun, word dit baie opreg waardeer. En dankie vir leraar vir die uitnodiging. Baie dankie. Dankie Seppo. Baie dankie, Sybrand ook vir jou bediening. En ons gaan vir jou 'n liefdesoffer opneem aan die einde van die diens. En ek glo ons gaan die diakens van 'n bietjie langer te staan, dalk is daar iets in die kar, ons is nie reg hiervoor nie. Ek sit vanoggend en dink, laat ek net 'n boodskap uitstuur, bring 'n ekstra offertjie saam. Hy doen alles uit sy sak, en hy is 'n Bybelwerker ook, kry 'n bietjie se sensasiewerk van die konferensie op ondersteuning. Maar ons is dankbaar dat die Here hom hierdie gawe. Hier is nou 'n voorbeeld van iemand wat sy gawe gebruik vir diens van die Here. Is dit nie wonderlik nie? Wat steur ons om in diens van die Here ons gawes te gebruik? En dit is sy liefde en sy passie. Ons sien hom by baie saamtrekke. Is hy daar by die kampvergaderings, dan is Sybrand besig om te tolk. En vir die mense wie nie hier kan wees nie, of wie gehoor gestremd is, ook dan nou te kan te deel in hierdie erediens van vandag. Baie dankie, mag die Here jou seën. En ons bid sy seën op jou werk en op jou gawe, waar jy ook fokus om te praat. Nou, ek weet nie wanneer praat jy Afrikaans of wanneer praat jy Engels nie, maar jy moet maar kyk hoor wat ek praat. Sterkte. Goed. Kom ons begin. As ons gereed is en mense vir ons die skyfie opsit, kom ons bid saam. Dierbare Here, ons wil weer eens dankie sê vir hierdie geleentheid wat ons het om die woord oop te maak en te lees uit die woord, te hoor wat die woord sê en te doen wat die woord sê. Seën ons dan in ons samesyn, dit bid ek in Jesus naam. Amen. Die 3 engele boodskap is vandag nou die 3de Engelse boodskap, meer in toepassing as in ontleding. So ons vat dit saam en ons pas dit toe op die gebeure van vandag en wie gedink, 2 weke terug toe ons hier staan by die uitbreek van die oorlog in die Midde-Ooste, dat ons vandag dieselfde lesing gaan hê wat baie mense in verwagting en uitkyk vir die sogenaamde derde wêreldoorlog en die slag van Armageddon is nou op die einde en ons gaan nie daai rigting loop vandag nie, maar ons gaan wel saam met die 3de Engelse boodskap die sogenaamde 4de engel ook bybring
En dis Openbaring 18 vers 4 se engel wat sê, gaan uit Babylon uit my volk, sodat julle nie deel sal hê aan haar sondes en haar pla oor julle uitgestort word nie. So dis 'n oproep, dis 'n waarskuwing en 'n oproep saam in een boodskap. Dit is wat ons vandag mee gaan deel. So ons het gekyk reeds na die uur van sy woord die eerste keer, toe het ons gekyk dat verlede Sabbat, dat die Bybel ontbloot wêreldse misleidings. Vandag gaan ons kyk, God roep sy volk uit Babylon. En dis belangrik. Dit help nie ons sit met al die inligting en ons neem nie 'n besluit nie. Jy kan die beste resep hê, jy kan al die bestanddele hê, maar as jy die koek nie bak nie, geniet niemand daardie koek nie. En ons kan die beste inligting hê, ons kan die beste voorbereiding hê uit die Bybel, maar as ons nie getuig nie, dan geniet niemand die gawe nie. En dis hoekom ons hier is. Die Here maak ons sy disippels. Die Here maak ons sy getuies. En die Here maak ons sy boodskap draers. Goed. Matteus 24 se waarskuwing is 'n geweldige interessante waarskuwing. Jy weet, in Hebreëus, as jy 'n uitdrukking herhaal, hulle noem dit Hebreëse parallelisme, maar as jy 'n uitdrukking herhaal, soos in Openbaring 18 vers 4, verlede Sabbat, 14 vers 8, geval het Babylon, dan het dit 'n baie pertinente betekenis. So dis belangrik. En ons gaan dit vandag sien, hier word 'n waarskuwing 3 keer herhaal. Nou hierdie gedeelte van Matteus 24 waar ek wil begin, geliefdes, is om vir u te wys, as jy net 'n bietjie teruggaan na hoofstuk 23 vers 38, waar Jesus, hy kom af in Jerusalem in saam met sy disippels, en Jesus sê, en hy gee daai klaaglied oor Jerusalem, o Jerusalem, Jerusalem, jy wie ek so wou bymekaar maak soos 'n hen haar kinders bymekaar maak, maar jy wou nie. Kyk, jou huis word vir jou woes gelaat. Nou die woord huis, daar's my Hebreëse vriend, daar's geen ander woord vir die huis. Daai woord, die Hebreëse woord wat daar gebruik is, sê vir jou dis tempel. Verwys nie na woning nie, dit verwys na die tempel van aanbidding. En daardie tempel gaan vir jou woes gelaat word. Dit is hulle nasionale trots. Kan jy dink wat het deur daai disippels se gedagtes gegaan? En nou ja, nou is hulle in tempel, in Jerusalem by die tempel, hulle gaan uit, en die disippels is gepla. Hier begin Matteus 24, en hy sê, hulle vra vir die Here, kom ons lees vers 3. En toe hy op die Olyfberg gaan sit, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? Wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? 3 vrae wat die disippels Jesus vra. Wanneer sal dit wees? Wat is die tekens van die koms en van die volëinding van die wêreld? Want die koms en die volëinding van die wêreld loop hand aan hand, en jy gaan nou sien hoe belangrik dit is. En wat was Jesus se eerste antwoord? Wie kan onthou in vers 4? Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Misleiding is sekerlik een van die gevaarlikste ervarings om te hê. Misleiding kom op 'n punt dat jy met jou hele hart, jou hele wese glo en vertrou, en op die ou einde kom jy agter, maar ek is mislei. Dit het my baie geld gekos. Ek het 'n vriend so vertrou, dat op 'n stadium in ons vriendskap, dat ek vir hom gesê het, in ons lewe, in ons bediening, is ons lewens nie gewaarborg nie. As ek iets oorkom, sal jy na my vrou kyk. Dink jy ek het hom vertrou? Ek gaan nie my vrou en enigiemand toe vertrou nie. Gelukkig leef ek nog, en het die vriendskap suur geword, en vrot geword, maar ons en vroukie is nog hier, en ons is dankbaar
dat die Here ons gered het uit daardie omstandighede. Hier is vers 4 se waarskuwing. Pas op, moenie mislei word nie. En dan kry ons 'n tweede keer waar die waarskuwing herhaal word in vers 11. En ek wil let op die inligting. Dis soos 'n plant wat groei. Eers die halm, dan die aar en dan die volheid van die vrug. En die koring in die aar. Goed? Kyk wat sê vers 11. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. Hoeveel? Wat gaan mislei? Baie. Hoeveel gaan mislei word? Baie. Goed, hoe gaan hulle dit doen? Selfe hoofstuk, vers 24. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te mislei. Besef jy wat hierdie waarskuwing sluit in my in? As die uitverkorenes van die Here, wie die besluite geneem het, en ons gaan die Here volg, ons gaan sy woord volg, maar wat gaan Satan gebruik? Valse profete, valse Christusse. Hoe gaan hulle misleiding doen? Met groot tekens en wonders. Hoekom? As dit moontlik is, selfs die uitverkorenes te mislei. Die feit dat jy hier sit, is geen kaartjie hemel toe. Ek sluit myself in. Geen kaartjie hemel toe. Daar is baie mense wat die Sabbat hou wat die hemel nie gaan sien nie. Die punt is, hoe affekteer en hoe impakteer die Sabbat onderhouding my? En ek praat nie van heilighouding van die Sabbat, ek praat van die oorkoepelende prent, hoekom hou ons die Sabbat? Dis die vraag. As ons daai vraag antwoord, dan kom ons by die kern van aanbidding uit, want dit gaan nie oor 'n dag nie, dit gaan oor 'n herstelde verhouding met God. En ek moet nie vroeg myself in die voetskiet met kyk nie, kom ons gaan aan. Wat sê vers 25? Kyk, ek het dit vir jou vooruit gesê. Moenie mislei word nie. Dis wat gaan gebeur. Hulle gaan met groot tekens en wonders, en nie moontlik ons wie hier sit mislei. Die wat in die wêreld is, word mislei. Maar nou die dag toe vra ek die vraag, wie van u is gebore binne die raamwerk van die Sevendag Adventiste Kerk? En 'n paar hande het opgegaan. 90% van u wat hier sit, nes ek, het van buite af by die kerk aangesluit. Hoekom? Teen die hoofstroom van die wêreld van vandag. Teen die loop van die wêreld. En neem u 'n besluit. En ek neem 'n besluit. My vroukie neem 'n besluit. Ons gaan die Here volg en ons gaan sy woord eerbied. Ek het dit vir julle vooruit gesê. Dit gaan gebeur, sê die Here. Kom ons gaan 'n bietjie vorentoe. Ek wil net na ons eerste lesing verwys en 'n kort aanhaling. Ek hoop dat die laaste dag van afrekening nie ver in die toekoms is nie. Ek oortuig myself waarlik dat dit binne 300 jaar sal wees, want die woord van God sal afneem en verduister vanweë 'n behoefte aan ware herders en diensknegte van God. Dit was Martin Luther. Werk 'n bietjie uit. As hy 1517 die 95 leerstellings vasgespijker het op 31 Oktober, hervormingsdag, kan julle dit onthou? Vandag noem ons dit Halloween. Is dit sommer net per toeval? Halloween, oorwinning oor die protestantse geloof. Stel 300 jaar by 1517, kom miskien nog 1534, toe is die Jesuïte orde gestig deur Ignatius Loyola, deur die Kerk van Rome, om juis die 95 leerstellings te omseil. Hy moet hulle omkeer en hulle moet 'n ander interpretasie gee aan die skrif. En ons kan nog verder gaan. 1545 sit daardie Jesuïte in 'n dorpie Trent, Noord-Italië, en hulle kom met 'n nuwe idee en 'n interpretasie voor, en hierdie nuwe idee word genoem futurisme.
Francisco Ribera word gevra, skryf vir ons die boek, of gee vir ons 'n nuwe interpretasie vir al die boek Openbaring en Daniël. Hoekom? Wie kan onthou watter vers het die hervormers almal saamgebind teen die Romeinse kerk in die tyd van die hervorming? Wie kan onthou? Daniël 7 vers 25. 5 eienskappe, hy duidelik uiteengesit. Hy sal laster teen die Allerhoogste. Hy sal die heiliges van die Allerhoogste mishandel. Hy sal probeer om tye en wet te verander. En dit sal in sy hand oorgegee word vir 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. Daai 5 punte het die hervormers saamgebind, of dit Luther was, of dit Calvin was, of dit Wycliffe was voor die tyd, of dit John Knox was, of dit Smith was. Dit het die mense almal bymekaar gebring en laat opstaan en die hervorming tot stand gehad, protestantisme tot stand gebring, dat ons protesteer hiermee teen wat Rome leer. Dis nodig. En ons moet die protes laat aangaan, soos ek nou die dag iemand hoor sê, there's no protest anymore, all you see is ants. It's left from Protestants. Almal loop weer agter mekaar, almal weer terug na Rome. Waar is die protes? As die protes op die Bybel gebaseer was, duidelik, aanslag na aanslag, waar is die protes vandag? Waar is u protes vandag? Ons moet nou opstaan en sê, op 'n Christelike manier, ek nie begin Zulu praat en sing hierso nie, maar op 'n Christelike manier, moet ons toi. Ons moet ons getuienis gebruik om te toi. Ons moet ons getuienis gebruik waar ons sonder vrees kan opstaan en sê, dis verkeerd. Wat die kerk leer vir die wêreld vandag is verkeerd. Want onthou, Katolicisme sien hulle self nie as 'n susterkerk nie. Ek kan dit vir julle uit een van die boeke eie aanhalinge lees. Ons is die moederkerk, wat impliseer daar is dogterkerke. En wat impliseer as hy 'n valse vrou is daar valse dogterkerke. Nou ek sê nie dat die ander protestantiste is vals nie. Nee. Ek sê wel ons word almal mislei deur die aanslag van Satan. Maar God gee ons die kundigheid, hy gee ons die kennis om Hosea 4 vers 6 om te keer. My volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Maar omdat jy die kennis verwerk uit jou. So was daar 'n kans om die kennis op te doen? Wat doen ek met daai kennis? As ek dit gebruik om myself, my geloof met die Here te versterk, my wandel met die Here te versterk, en dit omsit en my gawes gebruik om vir die Here tot diens te wees, dan verander die Here my lewe. Dink mooi en ek vra, as hier 'n man is wat sy gawes kan uitgeef, wat keer my? Ek kon net nie betyds 'n ander foto kry van 'n man met 'n liggaamsgebrek, wat skaars hoër is as die luidspreker. Dan leun hy op die luidspreker, Bybel in die hand, op die luidspreker en mikrofoon in die hand. In sy gebrek. Laai hom af langs die straat, by 'n mark, daar staan hy en daar preek hy. En hy verkondig die evangelie. Hoekom getuig ons nie? Hoekom is ons skaam om te spreek van dit wat die Here aan ons openbaar het? Hoekom doen ons dit nie? Wat hou ons terug? Is dit die wêreld? Is dit, ek het nie die gawes nie? Nee. Wat is die doel van die Heilige Gees? Om ons toe te rus met gawes vir bediening. So elkeen van ons het 'n bediening, en as ek my gawe nie uitleef nie, is daar 'n leemte in die gemeente. Daar's 'n leemte. En kom ons kyk nou na die derde Engelse boodskap vandag. Ons gaan met die gedagte van wat ons gelees het, gaan ek nou dit net weer herhaal. Die derde engel het gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier en sy beeld aanbid, nommer 1, en op sy merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang. So, jy moet aanbid,
en jy moet 'n merk ontvang. Ons praat baie oor die merk van die dier, en daar is soveel wat in die wêreld aangaan, veral nou moet julle, mense as hierdie anti-kris gaan kom, julle moet nou staan. Maar Satan het met 'n lang draai sy slaggat voor die Christene vandag kom stel. Deur juis hierdie boek van futurisme, waarop die wegrapingsteorie gebaseer is, deur die hele wêreld is versprei. Dis die moeilike deel van die boodskap. Want om te erken, ek is mislei. Nie alleen het dit in ons geval 'n vriendskap gekos nie, dit het my baie geld gekos. Dit was seer. Laat ons hoop op die Here sit, en die waarheid wat die woord vir ons sê, wat ons sal vrymaak. Van al hierdie gebeure. So, dit gaan oor aanbidding, en dit gaan oor 'n merk ontvang. Met ander woorde, ek het 'n keuse. Gaan ek die merk ontvang, of gaan ek nie die merk ontvang nie? Ek het 'n keuse. Die volgende vers. As ek daai merk ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. Goed. Die vorige vers het gesê, ek moet aanbid, 'n beeld aanbid, en ek moet sy merk ontvang op my voorhoof. Weet jy wat is interessant? Hierdie skrif sê vir ons, hierdie skrif sê vir ons, die dier het 'n merk. Hierdie merk word geplaas op die voorhoof en op die hand. Die rede hoekom daar 2 plekke genoem word, daar word dwang bygevoeg. Jy word gedwing. As jy aanbid, is jy georiënteer, dis wat ek wil volg, dis hoe ek wil leef, en jy word gedwing om die merk te aanvaar. Die Here plaas sy seël waar? Op die voorhoof of in die voorhoof? In die voorhoof. Wat is in jou voorhoof? Jou redenasie vermoë, jou denke. In die voorhoof is waar jy die oortuiging kry, soos jy die skrif studeer, en die Here gee vir jou die indrukke. En is dit nie snaak dat die voorste deel van die brein is jou kragtige deel, jou redenasie vermoë. So jy doelbewus neem die besluit. Jy het 'n geleentheid om die kennis te kry, jy kan dit verwerk, of jy kan dit aanvaar. As jy verwerk, kry jy die merk van die dier, dis kom ons sê, want jy wil nie aanbid nie. Jy moet aanbid. As jy dier nie aanbid nie, dan en nie sy merk ontvang nie, as jy veilig, dan word jy kry die seël van God. Ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. Jy sal self drink van die grimmigheid van God. Ek gaan nie oor hierdie vers baie spreek nie. Daar is so, sien jy die ewige brand, sien jy, nee, dit gaan nie oor die ewig nie. Dit is die gevolg van die besluit wat jy neem wat vir ewig is. So, die brand in die hel, die pyniging is nie vir ewig nie. Een vinnige vergelyking. Wanneer eindig ewig? Eindig, wanneer dit begin? Met ander woorde, as daar 'n hel is wat brand, om mense te laat betaal vir hulle sondes, dan moes daar 'n hel gewees het van ewig terug, lang voordat daar sondes was. Wat is die doel van daai hel, as daar nie sonde is nie? So die woord ewig in die direkte vertaling beteken solank as lewe bestaan. As ek die lewe kies, ewige lewe, dan bestaan ek vir ewig, saam met Jesus. En in teenstelling met die ewige lewe, is die ewige dood. So as ek sterwe, sonder Jesus, gaan ek ewig dood wees. Uitgewis, annihilate. Daar's nie 'n pyniging en 'n ewig brandende hel nie. Ek kan nie veel meer daaroor sê, gaan baie tyd vat, maar het is belangrik dat ons dit verstaan.
as ons dit sal geen rus in die Here wat die dier in sy beeld aanbid en sy merk in sy naam van sy naam ontvang. Hier is kosbare inligting, want ons word 'n keuse gestel as ons die inligting maak. Daar is die seël. Ek is seker nou nie baie duidelik, rooi werk nooit duidelik nie, op 'n skerm nie. Maar as jy net kyk, hierdie is koning George die 6de se seël waarmee in die ou dae as hulle amptelike dokumente van, dan druk hulle dit in daai rooi, weet nie wat jy dit noem nie, doop ons sy sag is druk en dan druk hy die seël op, dan verseël dit die brief. So sy seël het 3 elemente in. En die 3 elemente is die een is, wie is die persoon wie hierdie seël dra? Dis George die 6de. Wie is hy? Hy is die koning. So dit gee jou naam, dit gee jou titel en dit gee die area, die territory, die area waaroor jy heerskappy het. As meneer Trump 'n seël op 'n wet sit in Suid-Afrika, wat is daai seël werd? Hy weet niks nie. Het hy seggenskap hier? Binnekort. Pas op. Dat is nie die politiek verval nie. So hier het ons nou die seël van God. Kom ons kyk of hierdie seël die regte elemente bevat. Wat sê die 4de gebod vir ons? Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Goed? Hoekom moet ons dit heilig? Ek gaan eindig met vers 11. Ek gaan nou sê jy mag nie werk doen. Jy en jou seun en jou dogter diensknegt diens maak. Kom jy vers 11. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde, die see en alles wat daarin is geskape, en op die 7de dag het hy gerus. Goed? So wat vind ons daar in daardie seël? Wie is God? Wat is die naam van die seël? Die persoon wie die seël uitreik, wat die Sabbat uitreik? Ek is die Here jou God. Wat is sy titel? Ek is jou skepper. En wat is sy territory? Sy grondgebied, die hemel en die aarde. Het hy die hemel geskape? Het hy die aarde geskape? As jy iets gemaak het, is dit jammer. Satan het kom steel deur misleiding. God het dit kom loskoop en ek in kruis deur die offer van Jesus Christus. So ek hoop hierdie maak vir u sin. So as die Sabbat dan die seël is, dan is dit mos presies wat Markus 2 vers 27 en 28 dan ook sê. Die Sabbat is vir die mens gemaak, nie die mens vir die Sabbat nie. Daarom is die Here ook Here van die Sabbat. Die Sabbat is 'n teken van 'n herstelde verhouding tussen die mens sonder mens en 'n heilige God. Maak dit sin? Kan ek 'n vinnige illustrasie? Israel is in Egipte 400 jaar. God stuur vir Moses, gaan haal my volk. En Moses lei hulle. Goed, ons kom ons vir Farao nou uit 'n bietjie. Ons weet hy word 'n simbool van Satan, want hy verhard sy hart, hy vervolg die kinders van God en hy bring ekstra las oor hulle en hy jag vir Moses weg. Maar Moses is die verlosser. Hier kom hulle by die Rooi See. Farao kom van agter, berge aan die kant. Dis waar Farao hulle wil hê. Moses is dan dom. En nou split die Here, split God die Rooi See. Hulle stap deur. Paulus gebruik dit as 'n illustrasie in 1 Korintiërs 10 vers 1, 2 en 3. Moses het ons voorvaders in die Rooi See gedoop. Daardie ervaring van jy's vasgevang in sonde, jy word verlos deur 'n verlosser wie jou lei, en as jy aan die kant die water is, daar lê Egipte. Ek wonder wat 'n ervaring daai mense gehad het om Farao se weermag, sy topsoldate. Ons weet nie hoeveel chariots daar was nie, van hulle kruiskyk daar was nie, maar net so deur die water hoef verswelg en hulle is nie meer nie. Nou is die mens vry, skoon gewas. Hy begin in 'n nuwe wandel met die Here. Is dit nie so nie? En hierdie nuwe wandel is om hulle te lei na die nuwe land, Kanaan. As
ons op pad na hemelse Kanaan. Kom ons deur 'n woestynervaring. Was ons verlos deur 'n verlosser? Was ons vasgevang deur sonde? Net om agteruit te gaan. Dat ons verstaan waar die Sabbat inkom. Toe hulle kos opraak en God vir hulle brood gee, manna uit die hemel, en hy vir hulle water gee, uit die rots, uit die lewende water, en ek is die brood van die lewe. Toe hy sê, nou het jy gekies om my te dien, ek het jou verlos, en hy sê, Moses, kom haal weer die gebooie, dat julle dit kan navolg hierdie keer. Dit was daar voor die tyd, nou gee hy dit weer vir hulle. En toe hy die gebooie vir hulle gee, sê hy in Johannes 14:15, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Ek gaan Fransjo op die spot sit. Hy was vanoggend weer onder groot aanslag. Dis die 3de keer wat hy wil kom, en dat daar familieprobleme is. En het hom nou nodig, hy moet nou kom. Nou net weer, dis hoekom hy effens laat was, maar nou weer, vanoggend, jy moet kom, ons het jou nodig. En weer 'n keer sê hy vir hulle, ek het vir julle laas keer gesê, dis nou kerktyd. Ek sal na kerk kom. Die doelgerigte besluit met 'n doel voor oë. Hier is jammer, dit is so onduidelik. Ek het dit op my foon, ek sal dit vir elkeen stuur na die tyd. As God 'n seël het met die 3 elemente van hy is die skepper, hy is God, hy is die skepper van hemel en aarde. Dan kyk ons na die seël of die merk van die dier, wat nou goed enigstens as 'n nuwe koning 'n land oorneem, is sy seël magtiger as die vorige koning. Want hy is nou in beheer, hy is die een wie se seël nou geldigheid gee aan 'n dokument. Met die afsterwe van die paus, weet nie of u gehoor het daarvan nie, daar's 'n klein silwer hamertjie wat hulle het, en dis 'n ritueel wat gevolg word deur die kardinaal wie hom bedien, wie naaste aan hom is, in die Vatikaan. Dan gaan haal hy die silwer hamertjie, en eerstens klop hom op die hoof, en hy is dood, en dan, ek sê nie hoe hard nie, maar die punt is net, hy is oorlede. Dan word daar 'n hamertjie gebruik om die seelring van die paus stukkend te slaan. Dat sy seël, niemand kan 'n dokument verseël met sy seelring. En dit word dan ook, daar wat stukkend geslaan is, word in 'n sakkie gegooi en saam met hom begrawe. Los dit net daar. Wat is die merk van die dier? As jy sê, ek het die mag om God se wet te verander, dan stel ek myself bo God. Is dit nie presies wat Satan van die begin af wou gehad het nie? Ek wil opklim in die hemele. Ek wil my gelyk stel met die Allerhoogste. Is dit nie wat hy wou gehad het nie? So hy eis dat hy die mag het om God se wet te kan verander. En ek het dit vir jou in die verlede gestuur, maar hier is die punt. Satan, waar die kardinale lees, of die akteur wat soos 'n biskop aangetrek is, lees hy geskrifte uit die Romeinse geskiedenis, waar hulle sê, ons het die Sabbat verander van Saterdag na Sondag. Dit is bevestig by die konsilie van Laodicea in 336 na Christus, toe die heiligheid oorgeplaas is van Saterdag na Sondag. Maar dit is 'n stryd wat begin het by die konsilie van Nicea, al in 321 as ek reg is, daar was een in 325 ook gewees. Maar in 321, op 7 Maart, verskyn die eerste Sondagwet. En ek gaan hom vrylik aanhaal soos ek hom in my geheue het. Laat alle staatsamptenare en stedebewoners rus op die eerbiedwaardige dag van die son. Nie die opstandingsdag nie. Die eerbiedwaardige dag van die son.
Maar laat die boer vry voel vir die plant van die saad. Want dit is soms die beste tyd met die reën, met die natuur, en om nie die guns van God te verloor nie, en die seën te verbeur nie, plant jou saad. Maar as jy vir die staat werk, en jy in die stad woon, dan moet jy Sondag huldig. Kom dit weer? En ons sit nog steeds in die stede. So wat is die merk? Eerstens, wat sê die paus? Ek gaan dit sommer lees hier van die skerm af. The mark of the beast must be some human institution which stands in direct opposition to the seal of God. Direct in teenstelling, né? The apostate church has turned the true Sabbath out of God's law, substituted Sunday, a festival borrowed from paganism, and now points to this bold action as the mark of her power. Ons het die mag. Wat het Paus Leo die 13de gesê? We hold the place of God on this earth. Hoekom dink jy dat hierdie Paus die naam Leo die 14de gekies die nuwe een? Want hierdie Paus 13 het die Rerum Novarum encyclical, die heilige geskrif uitgestuur. So geskrif mag nie teruggetrek word nie, want dan moet die Paus eis ek het geval. So wat hy gespreek het en geskryf het, gaan gebeur. En Rerum Novarum se kerngedagte is social justice. Sosiale geregtigheid. Met ander woorde, as jy 3 karre het en ek het nie een en ek het een nodig, het ek die reg om dit te kom vat by jou. Want jy ontneem my. En as nie genoeg tyd om oor daardie aspek te praat. So wat is die gevolg van die 3? Die gevolg van die 3de engel? As ons ag gee op die waarskuwing, wat is die? Ek het iets te sê. Skus, daar was iets in die sak, maar ek weet jy nie, aan die rekenaars. Dankie. So, wat is die gevolg van die waarskuwing? As ek ag slaan, deel van die 3 engele boodskap, is die volgende gedeelte. Vers 12. O, ek wil hierdie vers, pragtig. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus Christus bewaar. Is dit nie so nie? So, wie is daar? Die heiliges. Wie is die heiliges? Hulle wie losgekoop is deur Jesus se bloed. Hulle wie die verlossingsboodskap aanvaar, hulle wie hulle vereenselwig met Jesus. En ekskuus tog. Hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En weet jy, as ek deesdae luister na die predikers, veral op It Is Written en op die Ou Channel en Walter Fine, dis nie die geloof in Jesus bewaar nie. Dis die geloof van Jesus. Daar's 'n verskil. As ek die geloof in Jesus het, dan beteken dit ek is oortuig. Maar as ek die geloof van Jesus het, dan stap ek deur met my oortuiging. Ongeag die omstandighede, ongeag lewensdreigemente, ek stap soos Christus gestap het. En ons is nou by die punt, dat ons eers die geloof in Jesus moet hê, en nou die geloof van Jesus moet hê. Ek het gedog ek sal 40 amens hoor, maar dit is goed so. Dankie. Wat ek doel, dien die 3 engele boodskap dan. Wat is die doel hiervan? En ek gaan dit vir u so gee, die graanoes en die wynoes. Jy kan volg in Openbaring 14, die 3 engele boodskap, die eerste hoof net nadat die volgende perikoop wat ons noem, onder afdeling, is die graanoes en die wynoes, as jy in die ou vertaling lees. So, as ek die 3 engele boodskap predik, wie kan onthou, wat is die eerste engel? Vrees God en gee hom heerlikheid, met ander woorde eerbiedig hom, aanbid hom wie die hemel, die aarde, die see en die waterfonteine geskaap het. So dis aanbidding. So eerstens,
Die oordeel is hier. Die tyd van die einde is hier. Tweedens, aanbid die Skepper God. Geen ander God, geen ander persoon wie hom God noem nie, of wat in 'n stoel sit en sê ek is God op aarde nie. Maar die Skepper God, dis hy. Die tweede engel sê, gefaal het Babylon, vers 8. Jy het misluk. Jy het probeer om die wet te verander. Jy het misluk. Vandag nog hou daar mense, miljoene, die Sabbat, en eerbiedig die Here, deur sy dag, wat hy geseën het, waarop hy gerus het. En hulle onderhou dit, soms tot die dood toe. Ek het nie vers 13 gelees van die 3 engele boodskap. En dit is deel van die 3 engele boodskap. Vers 13 sê, salig is van nou af die dode, wie in Christus sterwe. Gaan ons weer vervolg word? Ja. Gaan van ons weer sterf? Ja. Want hulle werke volg met hulle. Dis nie om het gered te word nie. Hulle was gered of is gered en is bereid om te staan met die geloof van Jesus en die geloof in Jesus tot die dood toe. Salig is jy as jy sal uithou en ander tot die dood toe. Wat is die graanhoes? Kom ons lees, dis die gevolg van die 3 engele boodskap. Ek het gesien en kyk, daar was 'n wit wolk en een soos 'n menseseun wat op die wolk sit, met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel. So terloops, as jy vertroud is met chiasme, kan nie of ek vir julle daar die chiastiese struktuur gestuur het, wat in Openbaring, hoe Openbaring werk na die middelpunt toe. Chiasme is 'n skryfstyl wat jy net in die Hebreëse geskrifte kry, en ek noem dit die vingerafdruk van God, en dit is om te bewys dat die Heilige Gees die skrywer geïnspireer het. Is ek reg, Dr. Nico? Hy het sy doktersgraad in Bybelkunde, en hy is nog steeds aan die studeer by die Hebreëse Universiteit. En hy het vir ons kom kuier met hierdie 3 lesings, baie dankie. Mag die Here seën met jou studies en jou verbintenis tot sy kerk. So, wie is die mense seun met die hoofletter N? Jesus Christus. Wow. As jy die chiasme vat van Openbaring 1 tot en 22, en jy werk na die middel toe, jy het 'n inleiding, jy het 'n slot, jy het 144 geseëls, jy het 144 verlostes, en jy werk tot in die middel. Die hoofvers in die boek Openbaring is hoofstuk 14, vers 14, wat ek nou net vir julle gelees het. Die koms, die wederkoms van Jesus Christus. Die middelpunt van die boek Openbaring. Uit die 144 perseel, uit die 404 verse van Openbaring is 278 verse aanhalings uit die res van die Bybel. Het Openbaring krag? Is dit 'n opsomming van die Bybel? Dit is die volgende vers. En 'n ander engel het uit die tempel gekom en met 'n groot stem geroep na hom wat op die wit wolk sit. Slaan u sekel in en maai, want die uur het vir u gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. Hoeveel keer lees ons in die skrif dat die oes van die koringlande is die wederkoms van Jesus. Dis die groot oes wat ingesamel word. Nou het ons op die einde van die aarde se geskiedenis gekom. Die koring is oorryp vanweë die gebeure. Hoeveel moet die Here nog toelaat om te gebeur voor hy Sodom en Gomorra verskoning moet vra? Die oordeel is hier. Die uitvoering is hier, want die ondersoek is feitelik afgehandel. En wanneer die ondersoek afgehandel is,
Dis hoekom dit belangrik is om Daniël 8 te verstaan, Bybels korrek te ontleed. In hoofstuk 9, gaan ek weer vir julle die opdrag gee. Lees asseblief Daniël 8, Daniël 9 en Hebreërs 8 en Hebreërs 9 saam. Een sitting, lekker middag in die sonnetjie terwyl jy ontdooi, lees daar die 4 hoofstukke. Daniël 8, Daniël 9, Hebreërs 8, Hebreërs 9. Die aardse tempel, die hemelse tempel. Die parallel, jy kan dit nie mis nie. Dit alles val net in plek en dan besef jy, maar die Here is in die hemelse tempel besig. Hy gaan vandaar kom om God se kinders te kom haal. Is die tyd gereed? Die aarde het al oorryk geword, die oes, oorryk. Goed, wat sê die volgende een? En hy wat op die wolk sit, het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die aarde is afgemaai. Met ander woorde, die oes is ingesamel. Met die insameling van die oes, dis die wederkoms van die Here. Die heiliges is versamel, hulle is op pad hemel toe. Nou, die wynoes, vers 17 en aan. 'n ander engel het uitgekom uit die tempel wat in die hemel is, en hy het met 'n skerp sekel, hy het ook 'n skerp sekel gehad. En 'n ander engel wat mag oor die vuur het uit die altaar uitgekom, en met 'n groot stem geroep na hom wat die skerp sekel het, en gesê, slaan jou skerp sekel in, saam met die trosse van die wingerdstok in van die aarde, want sy druiwe het ryp geword. Op 'n stadium sê die Here in 'n gelykenis, moenie die onkruid van die koring verwyder nie. Dit is so na aan mekaar, dit is werklik eers teen ryp word van die vrug, van die plant, wat jy die verskil tussen die koring en die onkruid sien. So, dis nie vir ons om die oordeel te vel, ek hou nie van jou gesig nie, jy hoort nie hier nie uit as jy. Nee. Ons is almal uitgeroep, ons is almal die boodskap aanvaar, ons gaan almal deur die genade van die Here word ons gered, en ons stap in sy genade vorentoe, en moenie kyk na wat ek aantrek nie, moenie kyk na wat ek eet nie, moenie kyk na my sonnetjies nie. Die Here is besig met elkeen van ons in die binnekamer, en dit wat ons, en ek moet dit versigtig stel, want dit word baie keer misverstaan. Ja, maar enige sonde beïnvloed die kerk, dis reg. Maar daar sonde wat my beïnvloed, maar daar sonde wat die kerk beïnvloed. Is ek reg? Dis gewoonlik die openlike sondes. Dis waar teen die kerk en die kerk begin, soos die kerk bely, ons waarsku en sê, hier is die riglyne. As 'n persoon in openlike sonde leef, moet hom nie dood nie. Moet hom nie 'n lid van die gemeente maak. Maar laat die Here se Gees werk in die hart van elke persoon vir die binnekant en dit skoon kry. Wat sê vers 19? Die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan en die wingerdstok van die aarde afgeoes en dit gegooi in die groot parskuip van die grimmigheid van God. En wat gebeur? Die parskuip is buitekant die stad getrap en bloed het uit die parskuip gekom tot aan die toors van die perde 200 myl ver. Hoe word hierdie vers daarom misbruik? Veral nou, ons wag vir die bloed om te loop met hierdie slag van Armageddon. En die bloed van tot, weet jy hoe ver? 200 myl. Hoeveel bloed het jy om tot by die toors van die perde te kom? As jy fisies dink, dit wys net as God toetree in sy oordeel is dit finaal. Daar's nie omkeerkans nie. Hy het sy laaste waarskuwing gegee en dan halwe my titel vir hierdie mini-reeks, God se laaste waarskuwing. As ons nie nou gehoor gee nie, dan gaan ek outomaties die merk van die dier kry. Want ek het die kennis gekry, maar ek het die kennis verwerp. Niemand wil vandag praat, in hierdie ekumeniese wêreld waarin ons leef, wil niemand vandag praat van 'n remnant of 'n oorblyfsel. Maar 'n oorblyfsel is 'n Bybelse konsep. Was daar in Noag se tyd 'n oorblyfsel? Ja, Noag en sy familie. Was daar in Sodom en Gomorra se tyd 'n oorblyfsel? Lot en sy familie. Israel het afvallig geword het, die 10 stamme teen die 2 stamme,
Juda en Benjamin wat getrou gebly, was hulle oorblyfsel van die dra van die evangelie? Ja. En toe hulle die evangelie verwerk, om Daniël 9 te moes verkondig aan die volk, in die wêreld, en hulle voor te berei vir Jesus se koms, het God 'n oorblyfsel gehad? Jesus en sy disippels. En sy disippels het die kerk gevorm, die Nuwe Testament kerk. En die kerk het afvallig geraak deur die aanslag van Rome in die donker eeue, totaal vervals, tradisie vervang wat die Bybel leer, en in dit alles het God 'n oorblyfsel gehad? Die hervormers, die protestante. En toe protestantisme tot 'n val kom, want Calvin en Luther trek mekaar se snorbaarde, en die methodiste speel nie saam nie, hulle ontdek wat die skrif sê, maar daar kom 'n split, en oor ons begin die hervorming uit mekaar spat, het God 'n oorblyfsel gehad? Ja. Die Millerite, wat verkondig het, die Here kom, die Here kom. En daardie oorblyfsel is vandag nog steeds aan die gang, as ek dit so moet uitdruk. Moet ek dit 'n naam gee? Ek sien skaam. Hoekom het God die Sewendag Adventiste geroep op hierdie stadium van die wêreld se geskiedenis, onder hierdie omstandighede? Is daar enige ander kerk wie die 3 engele boodskap uitdra? Niemand. God se naaste waarskuwing. Satan lag. In Engels, in my lesing sê, Satan is a snake. Moet hom nie onderskat nie. Moet hom nie onderskat wat hy uit in die wêreld doen nie. Moet hom nie onderskat wat hy in die eie lewe wil doen nie. Ek het nou 'n moeilike deel om te doen. Na hierdie jy onthou Openbaring 10, 'n engel met sy voet op die see en sy voet op die land, en sy hande 'n geopende boekie gehad, en wat het hierdie engel gespreek? Wat het hy vertel? Hy het vir Johannes die inligting van die boek Daniël, die enigste boek wat geslote was in die Bybel, deur die geskiedenis, want in Daniël 12 vers 4, wat het God, die Gabriël vir Daniël gesê? Verseël hierdie woorde, want dit sal verborge bly tot die tyd van die einde. Vers 9, jy gaan heen Daniël, jy gaan sterf, maar die woorde bly verborge en verseël tot die tyd van die einde. Kan jy verstaan? Waar die Here se erns in sy opdrag en in sy uitnodiging is. En daardie inligting in Daniël word gegee vir Openbaring, vir Johannes, terwyl hy Openbaring nou skryf. En toe Johannes dit wou skryf in Openbaring 10 vers 4, toe sê die engel vir hom, nee, moet dit nie skryf nie, want hierdie woorde is verborge en verseël. Vers 7, maar in die tyd van die 7de engel, wanneer hy met sy basuin sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, dan sal verkondig word. Dan sal hierdie boekie, hierdie geseelde boekie geopenbaar word, want die verborgenheid van God is volbring. Stuur dit nou in die wêreld in. En dis waar die hervormers voor die tyd die grondslag gelê het, toe die Bybel vertaal is deur Wycliffe in Engels, deur Calvin in Frans, deur Luther in Duits en nog vele ander. Toe die Bybel in hulle taal beskikbaar is, hulle besef maar wat die kerk doen en wat die Bybel leer is nie dieselfde nie. Toe is hulle gemotiveer en word hulle deel van die protestantse beweging. Openbaring 12 lees ons van die rein vrou en die valse vrou. Openbaring 13, nie 12 die rein vrou en die draak. Die draak. Hierdie is belangrik, want dit is Satan wie die bruid van Jesus die kerk aanval. In Openbaring 13 lees ons van die dier uit die see en die dier uit die aarde. Die dier uit die see is 'n verteenwoordiging van Daniël 2 se droom van Babylon af, Mede-Perse, Grieke, Rome verdeel in Europa. En die dier uit die aarde is 'n verwysing omdat uit die see uit waar die magtig en die klomp mense is, wat Europa was,
word Amerika ontdek en die pelgrimsvaders vaar oor so en stig 'n nuwe kolonie. En dis hoekom hierdie dier lyk soos 'n lam, hy horings van 'n lam, maar hy praat soos 'n draak. Praat Amerika vandag soos 'n draak of praat hy vredestaal? En dis hoekom ons die woord moet regsny. Ek sit saam met die Koinonia beweging en die een professor praat daar, hulle wil nie hulle studente, hulle leraars stuur na die tradisionele Stellenbosch, Bloemfontein en Pretoria kweekskole van die NG Kerk nie, want hulle is besig om te toeleer, hulle wil terugkom na die skrif. Hulle gaan by 'n ander groep aansluit om te studeer en as profesie boek kies hulle die boek Amos. Ek maak op so terwyl die Here se opdrag is, wanneer jy die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël in die heiligdom sien staan, dan moet jy wat lees oplet. So die Here gee instruksie, gaan studeer Daniël. Deur Daniël kan jy die anti-kris ontleed van Bybelprofesie. Ek het 'n baie moeilike gedeelte. Openbaring 17 praat van die valse vrou, die Bybelskern gebruik die hoedvrou, met die goue beker in haar hand. Sy sit op hierdie dier met die 7 koppe en die 10 horings. Die vrou weet ons is 'n simbool van die kerk. Die dier is 'n simbool van 'n politieke mag. Sit die Rooms-Katolieke Kerk by wyse van Spreuke, of om dit so te noem, sit hulle op die regeringsmag van Rome en van United Nations, wat die hele wêreld se gesag of versamel onder een vaandel. Haar leringe word deur die wêreldpolitiek beskerm. En onthou wat sy gesê het, ek is die moeder en dis lelike, maar dis Bybelse woorde. Die moeder van die hoere. Die moeder van die afvalliges. So sy is nie 'n susterkerk nie. Sy het die kerke mislei. Dis hoekom ons die besluit moet maak. Kom uit Babylon uit. God roep sy volk uit Babylon uit. Vanoggend, ek het hierdie boek in 'n boks. En ek dog laat ek kyk of ek hom op die internet kry. Hierdie boek is geskryf deur 'n ex-Jesuïte priester, Malachi Martin. En ek gaan die voorwoord probeer aanhaal soos dat hy in die boek staan. Ready or not, willing or not, this world is engaged in an all-out battle or struggle, kan jy onthou nie, for who will put up the first one world government, Catholicism, communism or capitalism. Dis die 3 magte in die wêreld vandag. En hierdie man skryf hoe die stryd aan die gang is. En wat gebeur in 1980? Ronald Reagan en Pope John Paul II gaan sit op 'n skipie in die Atlantiese Oseaan en hulle teken 'n dokument waarin hulle ooreenkom hoe gaan hulle kommunisme tot 'n val bring. Lech Walesa kry die opdrag om solidariteit te stig en hy begin the people power. En dis waar demokrasie begin het om het so uit te druk. Demon crazy. Dis die getoi-toi. Dis die mag wat gebruik word van die populasie om teen Bybelbeginsel op te staan. Om te rebelleer teen wat die skrif voorgee. En wat gebeur in 1990? Boom, Chernobyl. Ontploffing. En die kommunisme kom tot 'n val. En die ou Russiese kommunisme word verdeel in die state wat ons het nou in die Oosblok. Kan nie meer daaroor sê nie. Dis die fokuspunt. Die punt is net hoeveel magte is daar oor? Kapitalisme en Katolicisme. Ek gee julle een raai wie gaan die oorlog wen. Gee net een raai. Op die uiteinde gaan Jesus Christus die oorlog wen, ons is heeltemal reg.
Maar hierdie stryd wat op aarde heers nou, die pausdom. Amerika moet val. Amerika se ekonomie moet gebreek word. So ons weet nie wat die draai op hierdie oorlog gaan wees nie. Maar as ek reg verstaan, die skrif reg lees, dan moet die ekonomie van Amerika geknak word, net soos wat ons land se ekonomie, wat protestants was en op die Bybel gestaan het, geknak is, sodat ons toegee aan wêreldse leiding. So het jy geld in Amerika, ek vra my net. Kry dit uit. Ek het hier vertel en hierdie, om het klaar te maak en so jammer, ek moet nou die waarheid van die Bybel eindig met valsheid van die wêreld. Hierdie is belangrik. Ek het verwys hier na die 12 boeke van Left Behind. François sê my verlede Sabbat hier buite na kerk, hy sê oom, ek het al 12 boeke, Afrikaans en Engels. Hy het geglo daarin, maar sy kop het gedraai. Die Heilige Gees werk met hom. Hy het hom oortuigend gedra. Ek sê, dis nie die Bybel nie. Nou leer ek wat die Bybel sê. My vriend Nico weer sê, ek kan nie die presiese woorde onthou nie, of het ek my gesê, jy het 'n graad in Bybelkunde, maar jy kom agter hoe min jy weet, iets in daai lyn. Want as jy op die skrif kom, en jy waardeer, dan gaan jy weier as Bybelkunde. Dan kom jy in Gods gesag, sy teenwoordigheid, en word jy gekonfronteer met die waarheid in die skrif. Hierdie 12 boeke is geskryf, en het ek vir jy gesê, waarom dit te kry in die biblioteek? By fiction. Kom maar. Is jy bereid om die geloof te vestig op fiksie? Of sal ons bly by die woord van God? Ek weet nie wie toe die uitdaging gevat het, gaan kyk by die biblioteek, jy sou gaan kyk het, maar as iemand net tyd het, gaan kyk gerus hier by julle biblioteek, gaan vra of julle Left Behind het, vat my so toe asseblief, kyk wat staan op die koprak, op die kopstuk van die rak. Nou het ons 'n groot gedeelte, hierdie om tyd te spaar, gaan ek net so, ek wil nie hieroor praat nie, ek wil net vernoem, hier is die eerste 6 boeke. Hierdie 6 boeke gee vir ons die inligting wat in die eerste 3,5 jaar van die sogenaamde verdrukking gaan gebeur, as die wegraping sou plaasvind, volgens die wêreldse denke. Goed, dan is die, voordat, kom ons kyk net vinnig hier, kan jy onthou wat ek genoem het, hoofstuk 2 en 3, van Openbaring, die briewe aan die 7 gemeentes, stem hulle saam wat ons sê, maar in hoofstuk 4, vers 1, vir die wegraping plaas, want dis waar die stem, die engel van Johannes gesê, kom op hierheen, dan toon ek jou wat hierna gaan gebeur. Dis die wegraping. As jy dit wil hê, kontak my, ek stuur weer vir hierdie boodskap hierdie, ek het hom op my foon, hy is maklik om uit te stuur per WhatsApp. Dit het ek by 'n AGS vriend ontvang, wie ons later aan die genade van die Here ook deur geloofsbelijdenis by die kerk wat aansluit het. Maar, as dit nou geheim is, soos hulle sê, die geheime wegraping, dan pas 1 Tessalonisense 4 mos nie daarin. Want die Here self sal van die hemel kom, met die stem van 'n aartsengel, met die basuingeklank van God. Wat's geheim daaraan? Maar die punt is, hier is die 7 jaar van verdrukking. Wat gesteel is die 7 jaar althans, by Daniël 9, om dit te skuif na die einde van die wêreldse geskiedenis, in 2 te deel. Die eerste 3,5 jaar is 'n valse vrede, en die tweede 3,5 jaar is die groot verdrukking, en dan is dit die wederkoms van Jesus. Dan word die troon van Dawid herstel, Satan word gebind, en na 1000 jaar is dit die wit troon oordeel, en die nuwe stad Jerusalem vir die gereddes, of die poel van vuur vir die ongereddes. Dit is die futuristiese siening oor die boek Openbaring. Ek deel dit met u, maar duidelik moet u weet, dis vals. Wie my wys, hy my na die tyd wys. Ek het 'n boek saamgebring, die blou print, en ek laat ook baie sterk deur Dr. Roy Spamer geskryf, baie groot vriend van my ook, en goed. So hier kom die volgende,
6 boeke. Ek gaan dit net opsit. Ek wil nie hierdie lees in tyd spandeer wat die kern, hier is net so afgelaai van Left Behind se webblad, net so afgelaai. Jy onthou waar ek gesê het, wat het Time Magazine gesê van Tim LaHaye en Jerry Jenkins? They are doing for Christian fiction what David Gresham did for courtroom thrillers. So, dit is Christen fiksie. Hier is waar ek wil uitkom. Geliefdes, daar's 3 boeke wat geskryf is sedertdien, en hier het in 2001 met die Twin Towers, toe dit net na die 12 boeke geskryf is. Is dit per toeval? Ek vra nie. Hier val die Twin Towers en internasionale terrorisme styg uit en die vervalste idee van die geheime wegraping word gepreek links en regs. Hier is nou, hier kom die wegraping, hier kom die wegraping, hier kom die tyd van verdrukking. Maar kan jy sien, onthou Satan wil 'n vervalsing van Jesus wees en van God. Hy wil die karaktertrekke wat God toekom, en Jesus toekom wat hy op homself trek. Hier kom van hulle webblad, weet nou. Marilena Karpythia, dis die ma van Nikolai, die antichrist wat hulle nou verwag. Is Marilena nie baie naby aan Mary nie? Okay? As only one dream to be a mother. So when a mysterious clairvoyant promises the fulfillment of this dream, Marilena does not hesitate. Het 'n engel nie aan Maria verskyn om te sê, geseënde van die vroue, jy gaan geboorte gee aan Jesus nie? Dis die tweede boek, The Rise of the Antichrist. Dynamic Romanian multimiljonair Nicolae Karpythia, kom ons gaan wat doen hy, but is it mere coincidence that those who oppose or offend or even slight him suffer to the point of death? Gaan daar weer 'n vervolging wees van die Christene? Kan jy sien hoe naby net die valsheid aan die waarheid? Kan jy sien hoe die aanslag is van Satan, hoe subtiel dit is om die karaktertrekke van God en die goddelike boodskap in sy eie wese in te plant? Soos wishful thinking amper. Ek dink hulle vandag 'n woord daarvoor, narcisme. Wat is die derde boek? In the Twinkling of an Eye. Nou ja, hier is die kaptein van die vliegtuig wat hulle gevlieg het, toe die wegraping plaasvind. Hy en sy vrou het moeilikheid, en sy het nou hierdie nuwe geloof, so sy het klaar gesluk in hierdie nuwe geloof en in die verwagting van die wegraping, en hy wil niks daarmee te doen hê nie. So dit word gebruik om wat te doen? Om die wêreld te mislei. Is dit nie interessant? Hier het dit afgeneem in 2002, 3 miskien, 2002. Dis 20 jaar later. Is Amerika betrokke in vandag se slag? Een verskil. Is daar 4 moontlikhede vir Amerika, of is daar 1 moontlikheid? Net 1 moontlikheid, wat die skrif gee. Nie 4 nie. So as die een nie werk nie, dan sê ons nie, wag, kom ons probeer die ene. Nee, ons moet eintlik, nee, geliefdes. Dis bitter waarheid hierdie. Dis waar, maar dis bitter. Kyk die volgende een. Left behind, the eternal force, the game, your PC game. Ons sit hom sommer op jou rekenaar. Dan kan jy lekker speel en saam gedagtes ontwikkel rondom die wegraping en wat daar gebeur. Maar makliker nog, ons sit the truth we place in your hands. Is dit die waarheid? Maar so gemaklik, want almal het fone en ons is almal op ons fone besig. Ek sluit af. Openbaring 18 vers 1 sê God se laaste waarskuwing. En ek het 'n ander stem uit die hemel gesê, gaan uit daar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Dis God se opdrag. Die kerk bied net die geleentheid.
En as Sewenige Adventiste Kerk sê ons vir alle Christene en nie Christene, die Here roep jou deur die bloed wat hy gestort het. En hy roep jou deur die toewyding wat jy maak om hom te aanvaar. Kom uit die verwarring van Babylon. Kom na die waarheid van die skrif. Waar die skrif reg geïnterpreteer word, volgens die Bybelse beginsels wat God het gegee het. Want daar was nie futurisme in Jesus se tyd nie. Daar was nie preterisme in Jesus se tyd nie. So wat het Jesus gebruik toe met die Emmausgangers die profeseë openbaar en alles wat op hom betrekking het aan hulle verduidelik en toe besef hulle, maar dit is die Messias en hulle sien die merke in sy hande en hulle is met blydskap gevul en hulle het net daar omgedraai terug Jerusalem toe, hulle getuienis van gee. Ons kort die blydskap van die Emmausgangers in ons harte en in ons lewens. Maar dit gaan net kom wanneer ons die woord oopmaak en die woord ons harte oopsny. Wie ons is, wat ons doen. En ons warmte ontwikkel vir die woord van die Here. Dit is so belangrik, geliefdes. Die Here roep, daar's 12 poorte in die nuwe stad Jerusalem. Wat die 12 stamme van Israel verteenwoordig, maar hier verteenwoordig dit die hele wêreld, want dis Yom Kippur, dit is die tyd van versoening. So die hele wêreld word uitgenooi. Kom, ons bring vir julle God se laaste waarskuwing. Neem jou besluit. Volg die Here. Neem hierdie boodskap ter harte. Verwesenlik dit in jou gedagtes, dat jy 'n nuwe gedagtepatroon ontwikkel. Dis die Here se uitnodiging vir ons. En ek wil vra dat enige iemand wie nog nie die Here eerbiedig in sy Sabbat te onderhou deur die verhouding wat hy met hom het te verseël nie, oorweeg dit ernstig. Dis God se opdrag. Dis God se opdrag. Dis nie myne nie. Dis nie die kerk se nie. Ons dra net die boodskap uit. Ons gee net geleentheid. Die Here roep. Die Here sal toerus. Die Here sal oortuig deur die Gees. En die Here sal u lei. Dit het tyd geword, geliefdes, dat u en ek, as ons die vraag vra, hoe lank nog? Hoe lank nog, Here, voordat u gaan kom? Die Here gee vir ons tyd om in sy woord weer diep te grawe. Hoekom? Ek vra vir u baie mooi. If you want to be on Facebook, seek his face, read his book. Hoeveel data gaan uit op Facebook en op die sosiale media, terwyl ons geleentheid op geleentheid het om die woord van God ter harte te neem. Ek wil nooi, terwyl hierdie laaste skyfie afspeel, dat die bidend in die harte besluit sal neem. Ons het aan die wêreld se einde gekom, maar ons is ook hier aan die einde van my bestaan heilig. Die Here nooi my, en as ek in die kerk sit, en ek het die besluit geneem die Sabbat te eerbiedig, dis nie die Sabbat wat my in die hemel bring, dis Jesus se bloed. Die Sabbat is net 'n getuienis, dat ek myself met Jesus vereenselwig het. Hy is skoon gewas, gedoop, ek wil nou my verhouding met die Here seën deur die Sabbat. Dis wat God van u en my vra. So dis nie die einde nie, dis 'n nuwe begin. Want elkeen van ons wil graag die woorde hoor, mooi so, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. Wie wil daardie woorde hoor? Lag as woorde. Ek wil die vraag geliefd is. Ek wil 2 oproepe doen vanoggend. Die een is vir diegene van u wie ons besoek, diegene wie hier is vandag en deur die sosiale media ook by ons aangesluit het.
En wie jy nog nie die besluit geneem het om die Here te eerbiedig deur sy wet te hou en die geloof van Jesus aan vas te hou nie, wil ek vra dat u hierdie besluit neem sal neem. Ek wil vra dat u die Here die geleentheid gee om die hart in die hart te oortuig. En u staande sal laat hou. Daar's aanslae van familie en van vriende. Selfs Nico ervaar dit ook. Vorige kerkgangers, hy is een van die grootste gemeentes in Oudering gewees. En in ons gesprekke met mekaar, kom jy agter, jy's uitgesny. Jy's nie meer deel van die groep. Maar die Here het vir jou iets gegee. Ons het ons familie verloor, maar die Here het ons 'n nuwe familie gegee. Wat 'n wonderlike ervaring. Daarom wil ek hê, en soos die Here ons uitnooi, neem hierdie laaste waarskuwing ernstig. Net so vir ons lidmate. Ons verval baie keer in kritiek, ons verval in rusies met mekaar, rugstekery. Ons verval want die Here het nie gekom nie. En wat ons onsself nie toewy aan die skrif en ons werk doen nie, ons plig om te gaan getuig, ons liefde vir die woord uithaal. Wat het gebeur toe die diensknegte die Heer talm om te kom? Hulle het mekaar begin slaan. Hulle begin twis. Hulle begin tweedrag slaan. U weet of dit in die hart teenwoordig is. Net u weet. En dis hoekom die Here sê, kom uit Babylon uit. Want dis Babylon wat twis veroorsaak. Dis die gesindheid van Babylon wat verdeeldheid bring, wat vervalsing bring, wat misleiding bring. En my gebed is dat u hierdie waarskuwing ernstig sal opneem, want net hierna sluit die genade deur. En net na die genade deur word die pla uitgestort. En die pla is God se reaksie op die keuse van die wêreld. Sodat God alles kan nuut maak, alles tot 'n einde kan bring. 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde, 'n nuwe Jerusalem waarin geregtigheid woon. Dis die uitnodiging van God. Ek gaan die geleentheid gee. As jy daardie verbintenis wil maak, terwyl alle oë gesluit is, staan, maak daai verbintenis teenoor die Here en sê, Here, ek wil my toewy aan U, of Here, ek wil my herverbind aan U en U woord. U ken my lewe, U ken my swakpunte, ek nooi U om te staan, as jy daardie verbintenis wil maak, ek nooi U om te staan. Stuur 'n duidelike boodskap uit, geliefdes. U neem 'n besluit vir Jesus. Want sê dit vir die familie, soos vader jy moes staan vanoggend. Nee, ek gaan eers diens doen. En dan sal ek kom. Mag dit vir u en my elkeen ook 'n staande besluit wees tot die tyd van die einde. Terwyl jy die besluit neem, 'n herverbintenis, en of gereed gemaak word vir die doop, voorberei te word. Here, wil ek bid nou dat U elke hart sal seën, dat U elke woord of elke besluit sal verseël met U bloed, met die oortuiging van U Gees, en ons staande sal hou totdat U kom. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Ek gaan die vraag doen, kom ons sny die laaste lied aan die elle, en ons gaan nou vandag van weer tyd, ons nooi uit vir die ete. Ons wens, ons kon jou gehoor saamnooi, Sybrand, om te kom saam eet, maar kom ons gaan verkeer saam in hierdie ete, en dan gaan ons huisverkeer, elkeen oordenk wat die woord van die Here sê. Mag die Here u ryklik seën
mag hy elke besluit seël en u en my verseël. Dis my gebed in Jesus naam.